Kan jy onthou laas jaar hierdie tyd hoe ons gesukkel het met beerdkrag? Dan is die krag aan, dan is die krag af, die sweet loop jou af, dit begin raak weer warm. Nie almal het 'n swembad net om te gaan afkoel nie. In elk geval, as die krag af is, dan sit jy buite, dan vreet die muskiete jou op. Hoe sal jy daaroor voel om vir jouself 'n inverter te kan kry of 'n sonpaneel of enige vorm wat vir jou krag kan gee, waar daai fan of waar daai aircon kan laat hardloop? Ek het vir my eie aanlyn besigheid aangeskaf waar ek 100% verdien. So hopelik nie meer te lank nie, dan gaan ek ook vir my daai inverter koop of sonpanele opsit net om te kan krag hê. Want beerdkrag, jessie, ek weet nie van julle nie, maar ek dood in beerdkrag. Dis vir my verskriklik. So as jy ook 'n mikpunt het om beerdkrag hierdie jaar heeltemal te vermy en net jou finansies op te jazz, comment net vir my onder beerdkrag. Ek stuur vir jou 'n program wat jou mond gaan laat oophang.